ens va soppat na Jerusalem. Om die Passoffervier by te woon. My twee jong seuns was by my met die opdrag om te waak en te sorg dat die lam nie weg sou raak. Sê ons, papie, wat gaan ons daar sien? Daar is soveel wat ons nie verstaan. Toe vertel ek hul van Israel en Moses en Abraham en sê, liewe kinders, kyk na die lam. Want daar is soveel mense in Jerusalem vandag. Ons sal die lam moet oppas tot die priesters hom kan slaan. Toe vertel ek hom van Moses en van vader Abraham en sê my liewe kinders, kyk na die lam. Toe ons die stad bereik het ek besef daar is iets verkeerd. Daar was 'n somber atmosfeer. Die feesvreugde het ontbreek. 'N skare het manend voor Pilatus saamgedrom. En soos die man woedend uitgeskree. Eerste een smeek om genade, maar almal lag vir hom. Die tweede man was tartend, hy vloek en skel halfmal. Ek hoor nou nog hoe hard hy brul, toe die sweepslaag op hom val. Ek hoor iemand sê, daar is Jesus. Kon my oor skaars glo, 'n man so erg gemartel, die dood was in sy oë. Die bloed vloei uit sy siel, van die dorings op sy hoof. Deur sy bloed deurdrenkte klere, sien ek sy rug is opgekloof. En die kruis om grond toe dwing. Die skare jylling skree halfmal, want sy kracht gee toe min. Op daardie oomblik wou ek hom ophelp, wou ek my meegevoel net wys. Toe gryp 'n Romeinse soldaat my arm en skree, jy! Dra die kruis. Ek het eers geweier, maar toe dreig hy my weer. Toe neem ek die bloedbesmeerde kruis van die skouers van die Heer. Dra die kruis toe verder, waaraan hy moes gaan hang.
wat hy gestort het, het gedroom oor my wang. Hulle lei ons toe na Golgotha, waar hulle spykers deur sy hande dryf. Ek hoor hom bid, vergeef hom dit. Later aan die kruis. Sy oë het gestraal van liefde, hoe sy deernis was so groot. Vader in die hand gee ek my geest voor, het hy gesê, en toe sy dood. Dit was net soos 'n nare droom, waaruit ek wakker skrik. Want skielik voel ek twee klein handjies, wat aan my klere pluk. My kinders was in trane, geskok en diep geraak. Vader, asseblief vergewe ons, die land het weggeraak. Papi, papi, wat het ons gesien? Wat het ons gebeur? En wie is daar die man? Toe neem ek hulle in my arms, en toe draai ons om na die kruis. En sê, liewe kinders, kyk na die land.